Kattejag, episode 5. Teen 3 uur raak het stil in die salon en Emiel besluit om sy deure vinnig te sluit en by die veeartse perseel oorkant te gaan inloer. Hy draai die boortjie wat sê oop om sodat die back in 5 sigbaar is. Hy vergeet soms om hierdie boortjie af te haal, dan verkondig dit dwars deur die nag dat hy oop is of back in 5. Maar vandag beplan hy regtig om net vinnig oor te draf en te gaan hoor hoeveel daar omtrent die moord bekend is. En al is dit hoe ontstellend, sal hy graag wil weet wat Marley se van was, as dit dalk sy is. Hy druk die buzzer van die ysterhek en wag. Klik en dit gaan oop. Hy kyk rond, al verwag hy nie om die blonde kop daar te sien nie. Agter die ontvangstoonbank staan 'n veel jonger dame. 'N skoolkind, dalk die veeartse dogter. Sy wag, want die vrou aan die oorkant van die toonbank haal 'n kredietkaart uit om vir iets te betaal en die vrou is nogal stadig. Emiel staan en rond trap van ongeduld. Agter hom raas die buzzer weer. 'N man met 'n oorgewig poedel kom in. Hy staan 'n oomblik en bekyk die mense by die toonbank en besluit dit gaan vir ewig duur vir die ontvangsdame aan hom kan aandag skenk. Hy draai na Emiel en kyk hom op en af. Dit moes sy wit oorknoop uniformbaadjie gewees het, wat die man oortuig het dat hy daar werk, want hy prop die hond onverwags in sy arms. Bad en somerskeer, asseblief. Potsie Bester, sy naam is hier op julle boeke. Soet wees papa se seentjie. Toe draai die man om en stap hek toe, druk die knoppie en wag dat het voor hom oopgaan, sonder om eers oor sy skouers terug te kyk. Emiel raak bewus van 'n vrolike lag. Dink, meneer Bester, so waar jy knip hier by ons ook, meneer Barbier. Marley, genugtig. Emiel skrik so hy met homself inhou, om nie die hond met 'n boog na toe te gooi nie. Sy slik haar lag heel in en kyk met groot oë na hom. Hoe weet jy wat my naam is? My sussie se seun Jakkie het vir my gesê, hy bring altyd die jokkies hiernatoe. Jakkie en Doopie is my skoolbuddies, bevestig hy nooi agter die toonbank. Jakkie en Doopie. Marley is nog glad nie op haar gemak, toe een van die wassers die poedel uit Emiel se arms haal en met hom wegstap nie. Emiel vra, kan ons iewers praat oor gister, privaat? Ek het ongelukkig nie baie tyd nie. Natuurlik, kom deur. Kom deur beteken verby die teaters en herstelkamers en iewers by 'n agterdeur uit. Emiel verkies dit om buite te staan. Die ontsmettingsmiddele en diere reuke maak hom naar. Het jy vanoggend se koerant gesien? Daar is 'n moordberig op die voorblad. Ek dink dit is by die kompleks waar jy jou kamer by jou vriendin huur. Weet jy daarvan? Ja, iemand het my laat weet en ek het dit op Facebook ook gesien. Emiel hou haar gesig dop. Sy is verbasend kalm. Blykbaar het hulle nog nie die identiteit van die vermoorde bekend gemaak nie. Nee, nog nie. Toe was ek bang dat het jy is, beg Emiel. Die koerant skryf dat sy lang blonde hare het. Dink jy dit is die persoon wat jy hoor gil het en dat die Hyundai bakkie man iets daarmee te doen gehad het? Niks is onmoontlik nie. Emiel wil nie meer soos 'n polisiebeampte dink nie, maar hy vra tog. Miskien is dit inligting wat die ondersoekbeampte in die saak nuttig kan gebruik. Het jy met die polisie daaroor gepraat? Haar mond gaan oop en weer toe. Hy is oortuig daarvan dat sy hom iets wou toesnou. Maar laat haar maak soos wat sy wil. Dit is sy wat met haar gewete moet saamleef as sy inligting weerhou. Nog iets, kaptein, spot sy. Sy weet net nie hoe naby aan reg is sy nie. Dit was die rang waarmee hy uitgetree het. Ja, ek het nog 'n vraag. Het jy toe gisterand op 'n ander plek gaan oornag? Sy kyk lang na hom, asof sy wonder of sy hom met die inligting kan vertrou, voordat sy antwoord. Ek het. My woonstelmaat het laat gistermiddag vir my skoonklere en my toiletsakkie gebring. Ek sal my vir 'n week of langer laag lê. Op 'n veilige plek? Sê nou die vent het jou vriendin agtervolg toe sy die tas hier afgelewer het. Ek glo nie iemand sou haar agtervolg nie. Sy het met 'n ompad gekom en my klere in plastieksakke gebring sodat dit na inkope lyk. Marley lag. Maar toe maar, hulle het die Hyundai man opgespoor en ingeneem vir ondervraging. Dit is goeie nuus. Wel, hier is my selnommer.
Bel my as jy aan nog iets dink. E-mail, vat een stukkie papier en skryf die nommer daarop. Hoekom moet ek jou bel as ek aan nog iets dink? Marley draai haar kop skeef. Jy klink regtig soos 'n kop. Toe nie. Bel my net as jy bang is, dalk 'n skouer nodig het. Hy gee die papier vir haar aan. Of bel as jy sommer net wil gesels. Sy vat die papiertjie, kyk daarna en gee dit vir hom terug. Dankie, maar ek weet nie wat jou naam is nie. Dit staan nie hier geskryf nie. O, Aarde, dit is nou dom van my. Skies man, ek is Emile Treter. Hy skryf dit by sy nommer. Ek is Marley Celie. Nou ken hy daarom haar van ook. En gelukkig, leef sy nog. Maar sy keer 'n glas ijswater op sy warm en eerlike bedoelings op. Dit was baie aangenaam om jou te ontmoet, Emile Treter, en dankie vir jou bezorgdheid, maar ek kan jou verseker, ek sal na myself kyk. Natuurlik sê sy daarmee, dat sy hom nie sal bel nie, nie in 100 jaar nie. Hy kan loop dopjes blaas, en dit nadat sy hom die moeite laat doen het om sy naam van en selnommer neer te skryf. Mooi bly. Emile groet en beduie ietwat verleeu oor sy skouer, dat hy dieselfde route uit sal volg as waarmee hy ingekom het. By die agterdeur in, dwars deur die vertrek met hokke, verby die herstelkamer, theater en ontvangs en uit by die voordeur. Sy hoef haar nie te bekommer nie. Hy sal hom beslis nie aan haar opdring nie. Sy ego lê in skerwe voor haar voete. Sy moet net daarop trap of dit skop.